Ja 29 vers 4 So sê ek die Here die almagtige die God van Israel vir al die gelowiges uh, vir vir die God van al Israel vir al die ballinge wat ek uit Jeruselem in ballingskap na Babel toe weggevoer het bou vir julle huise en bewoon dit lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring laat mense nou dink aan Marië se man die wat vanmôre doop die mense sal sê hoe kan jy nog in sulke tyd kinders hê en en in 'n huis gesin hê hy sê trou en laat julle kinders trou en kinders in die wêreld bring julle moet daar in Babel baie word nie min nie bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het bid tot my vir daardie stad want sy belange is ook julle belange so sê die Here die almagtige die God van Israel moenie dat die profete en waarsers daarby julle jelmislei Moe nie moenie agslaan op Daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profeet in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. En dan lees ons net vers 11, jy kan by die huis die hele deel lees. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep tot my kom bid en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet sê die Here en ek sal julle terugbring uit die ballingskap uit. Ek sal julle bymekaar maak tussen al die nasies uit van al die plekke af waarheen ek julle verstrooi het sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek toe waarvan ek julle in ballingskap weggevoer het tot sover. Broers en susters, julle staan so sê ek die Here die almagtige skryf hierdie dinge vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem nou Babel weggevoer het. Interessant net dat die Here sê wat hy gedoen het, nie die Babiloniërs nie, hy het dit gedoen. Deur hulle natuurlik, maar hy is die Here, hy het dit gedoen. Hoe lewe 'n Christen in Suid-Afrika? Dis moeilik. Hierdie week ry ons Donderdag Johannesburg toe ek en Elsie vir Visums en ons sien 'n aflewering voertuig en agterop hom staan groot geskryf: Moenie steel nie. En ons lees verder, want die regering haat kompetisie is nogal erg. <laughs> en toe lag ons op daaroor, maar dis erg te dink ek, hy dat mense dit op 'n voertuig skryf, uh, is, is sleg. En dis net so simbolies ietsie van ons land. Hoe leef 'n Christen in Suid-Afrika? Trouwens, hoe leef 'n Christen eerens? Ons leef in 'n wêreld met 'n regering Waarom baie ministers kommuniste is, totaal ondenkbaar 20, 30 jaar terug, 30, 40 jaar terug dat 'n kommunis in Suid-Afrika minister kan wees. Ons leef in 'n land met 'n regering waar daar ministers is wat Moslems is. Totaal ondenkbaar vir ons uit ons verlede. Ons leef in 'n land waar dit vir ons baie keer voel ons is vreemdelinge. 'n land waar geweld so sport geword het en waar misdaad so tydverdryf geword het. 'n land waarin ons lewe in elke aand moet teruggaan na 'n eilandjie agter palissades wat ons ons huis noem, ons erf. Dit sleg. Dit vreemd. En daarom wil ek eerste iets wat ek wil sê is ons toestand in Suid-Afrika is sleg. Betyd goed is goed. Alles is nie sleg nie. Maar daar's baie goed wat vir ons sleg is. As ek weer in hierdie week sien hulle bou ons hoofstraat oor, dan dink ek weer maar daar's tog ook baie goeie goed. En ons sien ons mense is vriendelik en hulle lag en bly, dan's daar goeie goed. Maar baie dinge is sleg. En dan wil ek sê ballingskap, waaroor ons hier lees in Jeremia 29, is 'n verskriklike ding. Ballingskap is erg. Israel word uit Jerusalem in ballingskap na Babel weggevoer, Babylon, omtrent 600 km ooste toe, word hulle weggevoer. Na vreemde land. 'n Land waar hulle totaal vreemd voel. 'n Land wat anders lyk. Dis baie warmer daar. Dis vaal en dor en plat. Hulle praat 'n ander taal daar, hulle eet ander soort kos daar, hulle aanbid in anderste soort tempels en blikke as wat hulle in die tempel in Jerusalem, hulle moskee, dis vir hulle vreemd. Alles is vir hulle vreemd. En hulle ken nie hierdie mense se taal nie. Hulle praat Arabies daar en Israel het Hebreëus gepraat. En dis van mekaar weg. Bietjie verband maar weg van mekaar. Onverstaanbaar. En dis vir hulle vreemd. Vallingskap is er. Maar het jy al daaraan gedink? Ons hele lewe is eintlik 'n soort ballingskap. Die eerste stukkie ballingskap wat jy beleef is wanneer jy verban word half uit die baarmoeder uit by jou geboorte. En jy moet trane in die wêreld inkom soos klein Loan in hierdie vreemde wêreld nadat jy so knus veilig by jou ma was. En nou moet jy hierdie wrede, wye wêreld ingaan. Ek dink 'n tweede stukkie ballingskap wat mense beleef En daarom sien ons baie keer trane. Is daai eerste dag by Graad 1 of by Graad R as pappa en mamma vir Boetie of Sissie aflaai by die skool. En my kind wat ek so liefhet, moet tussen al hierdie baie kinders gaan skool gaan. En hulle huil daaroor. En baie keer huil die kinders ook daar. En daar's boelies en daar's ander kinders wat anders praat en baie keer lelik praat en hulle voel vreemd tussen hierdie kinders. En dan kom al weer 'n dag wat ek na die hoërskool toe gaan en ek beleef dit soos 'n soort van 'n ballingskap tussen groter kinders in 'n ander wêreld met ander maniere. En dan kom 'n dag dat ek uit my dorp uit half verban moet word, uit my ouer huis uit. Want jy's nou groot, jy moet jou vlerke sprei. Jy moet universiteit of college toe of gaan werk. Jy moet jou eie ding gaan doen in die wêreld en dit voel uitgewerk en ek voel alleen baie keer. En menige van ons het eens in 'n aand 'n traan gepik op 'n kussing as jy ver weg van jou ouer huis is. En so hou dit aan. En dan op 'n dag dan beleef jy die erge ballingskap wanneer jy jou man of jou vrou verloor deur die dood heen. En ek moet weer alleen aangaan op die lewenspad. En hierdie stukkie vreugde en sekuriteit word van my weggeruk. En nog erger nê vir baie mense op 'n dag moet ek uit my huis uitgaan en ek moet dalk na 'n verswakte afdeling elders gaan om versorg word en ek beleef hierdie sekuriteit wat om my wegval so is soos die lewe selfs die tye modus ons het net gewoond geraak aan iets dan kom iets anders en dan voel ek weer vreemd dan voel dit vir my pas ek hierso soos die lewe ballingskap en dit beleef is ra maar baie erger En dit beleef ons baie keer in Suid-Afrika wanneer ons net eenvoudig nie saak maak nie. Ons voel gemarginaliseer. Dit maak eintlik nie saak wat jy lê dink nie, wat jy sê nie, dit gaan in elk geval so gebeur. Dis se vir julle om te besluit nie. En ons beleef iets daarvan. Vir lank het ons die besluit geneem en in sekere goed word vir ons die besluit geneem. Ek is deel van die moderatuur van die Algemene Sinode en ons het baie goed kan ons nie meer sê nie, ons moet saam praat met boerkerke om 'n sê te kry. Daar was 'n tyd wat ons 'n sê gehad het op ons eie. Dis ballingskap. Jy voel gemarginaliseer. Hoekom? Broers en susters, omdat Israel valse drome gehad het. Hoekom gebeur dit? Israel in hulle geval gebeur dit want Israel het in Jerusalem gewoon met valse drome. Hulle het hulle lewe gebou rondom 'n idee dat hierdie is ons land en God is ons God en God sorg eintlik net vir ons hier in Israel en God sal ons alles gee wat ons nodig het en God sal nooit teen ons draai nie en hulle verryk hulle self en lewe net vir hulle self. En dan lees ons op 'n dag nie die Babiloeniërs nie God wat die Babiloeniërs stuur en sê gaan haal my volk uit daar. Dan haal hulle uit en vat hulle weg. En hulle word in ballingskap weggevoer. En al die weerbare manne en ambagsm manne en leiers van die volk word weggevoer, vreemd genoeg laat Jeremia agterbly in Jeruselem. Maar al die ander profete en leiers word saam met hom weggevoer uit dat sekerheid van Jeruselem, van hulle eie stad en hulle eie land en hulle eie taal en eie gewoontes en na ballingskap toegeneem in Babel. En dit gaan sleg met hulle. En daarom Babel kla hulle verskriklik en hulle kerm en hulle is ongelukkig. En daar's daar profete wat daar kom en met hulle begin praat. Agab, Sedekia, en Semaia onder andere. En dis slegte valsprofete wat Jeremia sê, wat met hulle saampraat, wat sê ag mense, moenie worry nie, moenie worry nie. Byte net vas. Net 'n kort tydjie, God sal ons nie los nie, dan gaan hy julle terugvat. Hou net moed, julle gaan terug nog Jerusalem toe. En die Here gaan hierdie Babel op sy plek sit en die Here gaan al sy kinders hier uithaal en terugvat Israel toe. Hou net moed, 'n kort tydjie en ons weet sommer dit sal beter gaan. Maar dis nie waarheid nie. Gaan nie verander in hulle leeftyd nie. Dit het 70 jaar gevat voordat dit gebeur. Dit gaan nie nou gebeur nie. Maar hulle vertel dit en die mense hou van hierdie drie profete wat vir hulle dit vertel. Moenie worry nie, alles gaan sommer gou weer regkom. En toe kom dit nie reg nie. Populêre profete wat vals praat. En dan was daar 'n profeet in Israel agtergebly Jeremia. En dan nou lees ons dat twee mense Babylon toe gaan. Elasa en Gamaria was hulle name. En hulle kom daar aan en die mense kerm en kla en gaan teker en sê, "Maar ons het profete wat vir ons sê, ons gaan binnekort terug." En dan sê hulle, "Nee, wag, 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 wag. Ons het vir julle 'n brief. 'n Brief wat hier kom van Jeremia af, daar uit Israel uit. Die groot profeet Jeremia. En ons wil dit vir julle voorlees." En dan begin hulle hierdie brief voorlees. En daar staan: So sê ek die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het. En hoor wat hy sê: Bou vir julle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word nie binne bevorder die belange van van Babel nê nee, van die stad waarne julle in ballingskap weggevoer het. Bid op my daar vir daardie stad want sy belange is ook julle belange. 'n Totale vreemde opdrag. Wanneer hy van hulle kom en vir hulle sê mense, hier's my opdrag. Bou vir julle huise. Julle is nie besig om uit te kamp daar nie. Mens kamp nie vir 70 jaar lank uit nie. Julle is nie op vakansie daar nie. Julle bly nou daar. En my opdrag vir julle is almal van julle Jode, gaan bou vir julle huise in Babel. Bou vir julle huise soos hulle huise, mooi huise, woon daar. Moenie daar rond sit, sit, sit nie. En dis wel beskrikklik vreemd. Want daar waar mense huis bou, daar wil jy bly. Sê vir my ietsie van Suid-Afrika. Ek dink baie van ons wonder die hele tyd, moet ek bly of moet ek ry? Wat moet ek doen? En dan sê die Here vir my, bou vir jou 'n huis hierson. En bly hier. So vestig jou, gaan aan as jy hier kan bly. Ek het niks teen mense wat nie hier is nie, maar vir ons wat môre hier is, bou vir jou huis, bly daar, woon daar. Die belange van daai stad is ook my belange sê die Here. Die belange van daai land is my belange en jou belange is my belange. Bou vir jou huise en woon daar. Hy sê vir hulle, lê tuine aan Gaan leer by hierdie mense van Babel hoe hulle besproeiing doen in hierdie droogtegetuieerde wêreld van dan hierdie warm wêreld. Leer by hulle hoe hulle plante en doen en jy as Jode kan dit in elk geval beter as hulle doen. Ons ken mos 'n Jood. Doen dit beter as hulle. Gaan leer by hulle en dan wou jy hulle tuine en jy produseer en jy gaan vooruit en jy doen dit hier. Dit klink vir my na mense wat gaan bly. 'n Mense wat 'n toekoms vir hulle moet uitwerk en eet die opbrengs daarvan. En dan gaan hy nog verder en hy sê vir hulle trou en kry kinders en dat julle kinders ook trou en kinders kry. Met ander woorde, hoor die boodskap, julle kinders gaan nog hier kinders kry, hoor? Ek moet julle dit sê. Julle gaan kinders hê en julle kinders gaan kinders kry en dat hulle ook trou en kinders kry en vooruitgaan. En skool gaan daar en groot word en dinge daar doen. En dan sê hy vir hulle van die belange van daai plek. En as hy die belange gaan gebruik het die woord shalom. Shalom wat beteken vrede, beteken om seën te bring. Julle moet in daai land seën bring. Julle is daar om daai land te verander. Julle moet die groot verskil wees in daai land. Daai land moet op 'n stadium agterkom as dit nie vir julle klomp balle wie was ekonomie in sy peetjie in. Julle is die mense wat God, hele God u gebring het. Julle te ander God, julle se ander nasie, maar julle maak aan 'n verskil hier by ons. En julle moet shalom hier bring. Julle moet belange seën hier bring en dan sê hy en bid. Bid gereeld. Bid vir daai land. Bid vir die mense daar. Bid vir my daar. Bid dat ek julle daar help. Dat my wil daar geskied. Broers en susters, weet julle as ek dit nou alles hoor, nou vra ek myself af, nou wat beteken dit vir ons in Suid-Afrika? Wat beteken dit vir ons? in 'n land waar daar er nog baie korrupsie is, baie stakings, baie werkloosheid, baie ongelukkigheid, baie onsekerheid. Wat sê dit vir ons? En dan sê dit vir my net dat in hierdie land daai woordjie maak die beste van elke dag. Die Here sê vir Israel, dit is nou so. Jy lê bly daar. En ontou almal van hulle was nie sleg nie. Baie het droog gemaak in Jerusalem en God het hulle weggevoer, maar nie almal nie. Maar jy is deel daarvan. Jy's deel van hierdie volk en hierdie volk is gestraf. Julle is daar. Maak die beste van elke geleentheid elke dag. En broers en susters, ons kan sit en dink aan watter sleg en wonder wanneer kom dit eendag tog reg dat ons dit hier kan geniet of ons kan dink. Aan die ander kant, wat is reg? En wat het ons hier? En wat kan ek geniet vandag? En wat kan ek gebruik vandag? En hoe kan ek vandag lewe want ek lewe nie môre nie. En ek lewe nie oor 30 of 40 jaar as dit of dit of dit eers gebeur het nie. Ek lewe vandag, 2013. En hoe kan ek vandag hier waar ek nou lewe geniet? Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Maak nou jou huis reg. Jou huwelik. Voed jou kinders op. Lewe geniet. Want eintlik wil die Here vir Israel leer, julle is nie beter as daai mense nie en hulle is nie beter as julle nie. Hulle is mense en julle is mense, net dit. En almal van julle is mense voor God gelei. Julle ken vir God, hulle ken nie vir God nie. Dit maak julle nie beter as hulle nie. Dit maak julle anders. Dit maak julle meer bevoordeeld, meer genade dat julle ontvang, wat ons môre gehoor het in die lied. Leef daai genade uit. En ek en jy vanmôre wat hier sit. Ons is nie beter as al die ander mense in hierdie land nie. Ons is ook nie slegter as al die ander mense in hierdie land nie. Ons is baie meer bevoordeeld want ons ken die lewende God. En hy is die God van elke land op aarde, ook die land waarvandaan Hanna kom. En hy is die God van alle mense op aarde. Almal ken hom net nie, ons ken hom. En hy gebruik self Babiloniërs om met sy volk te praat. Maak die beste gebruik van elke geleentheid ook vandag. En dan, dan sluit hy af met 'n wonderlike belofte en 'n uitnodiging wat ons môre kan vashou en ek dink wat elkeen van hulle, van julle ook wat in nood is en swaar kry is moet vashou. En dit is ek weet wat ek vir julle beplan sê die Here. Voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Broers en susters, die Here het ons lief. Die Here het jou lief as jy vanoggend sit en jy's bekommer. Ek sê vir jou die Here is vir jou lief moenie as dit sleg gaan dink, God vergeet jou nie. Hy vergeet jou nie. En as jy vir my vra hoekom, dan sê ek ek het nie 'n idee nie. Daai wysheid het ek nie. Maar wat ek wel weet, is wat hierdie pragtige boek vir my sê en dit is: Die Here is vir my lief en die Here is vir jou lief. En die Here beplan vir my en vir jou voorspoed, nie teëspoed nie. En baie keer kom daai voorspoed maar met 'n ompad. En baie keer kom daai voorspoed maar op 'n swaar manier. Vir Israel moes die voorspoed kom oor 70 jaar ballingskap. Die Here kon hulle gelos het waar hulle was in Jeruselem en hulle verderf laat ingaan het. Hy vat hulle weg om hulle weer 'n volk te maak en hy bring hulle terug en dit gaan goed met hulle. Die Here is vir ons lief. Die Here beplan vir ons voorspoed op sy manier, baie beter as ons. En daarom geniet vandag lewe vandag. Maak die beste gebruik van elke geleentheid en glo dit en onthou dit. Ek beplan vir julle voorspoed en nie teespoed nie sê die Here. En dan kom hierdie uitnodiging daarna. Daarom as jy my aanroep, tot my kom bid, sal ek jou gebede verhoor. Jy sal vra na my wil en jy sal my wil ken as jy met jou hele hart daarna vra. Van die grootste skrywers van alle tye het in een ding ooreengestem en dit is Wanneer dit sleg gaan, dan gaan dit eintlik met mense goed. En elke keer as iets gebeur wat 'n soort van onsekerheid oor ons bring en ons laat twyfel aan ons eie vermoëns, juis dan vat ons op ons knieë die hand van die Here en dan gaan dit ons goed. Vra na die wil van die Here, bid tot hom en hy sal jou gebede verhoor. Amen.